Nou, ons gaan aan vandaan, volgen met die reeks oor liefde. Nou, ons het laatste week gepraat, is dan Matteus 22, wat die ouwe na Jesus toe gekom het en gesê, ja, wat moet ek doen? Om die koninkryk van God. En Jesus sê vir hom, jy moet die Heer jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis wat ons laatste week gepraat het. Dit is die eerste die grootste gebod sê hy. En dan sê hy, en die tweede wat jy meer gelyk staan. Jy moet jou naaste lief hê soos jou self. Nou kom die Bybel en hy praat op 'n ander plek, en dit is ons tekstvers volgend, Filippense, en nou sê Paulus, hy sê, wee ouwens, nou ek gaan dit nou vir jou verduidelik, hy sê, luister nou mooi, doen nou hierdie dingetjie vir my, wees eengesind, hê respek vir mekaar, en dan gaan hy, dan sê hy, soos wat Jesus was, en hy sê, dan sê hy, wat het Jesus gedoen? Jesus het die goddelikheid gelos en hy het vlees geword en was gehoorsaam tot die dood toe. Hoekom? Terwille van homself? Terwille van ons. Jy kan daai lees Filippense 2 vers 1 tot 8 as jy daar op die huis is. Ek wil jy moet dit as 'n Bybelstudie gaan lees, en ek gaan net vir die laaste stukkie lees uit die message uit. Hy sê, think of yourselves the way Christ Jesus thought of himself. He had equal status with God, but didn't think so much of himself that he had to cling to the advantages of that status. No matter what, not at all. When the time came, he set aside the privileges of deity and took on the status of a slave, became a human. Having become human, he stayed human. It was an incredibly humbling process. He didn't claim any special privileges. Instead, he lived a selfless, obedient life. And then died as a selfless, obedient death. And the worst kind of death at that. A crucifixion. Julle weet wat ek bedoel, nee. Okay. Die Jode het 'n story wat hulle vertel. Dit is nou een van daai soos wat ons goue lokkies en die bere het, en hooikappie, het hulle story, wat traditie story in hulle gelede is. En die story is so, waar, jy weet in die Joodse traditie is het so, dat daar meer as een rabbi was, en hy disippels gehad. Het was nie net Jesus wat een rabbi was. Maar daar was 'n klomp mense, wat hulle self geëien het as 'n rabbi, en dan het hy volgelinge by mekaar gemaakt, wat disippels was, en hulle het sy, hulle het so om hom gesit, jy weet, as die ou nou so gesit het, het hulle nou so onder hom gesit, en het hulle nou geteach. En hier kom hierdie rabbi, en die disciples kom na hom toe, en hulle sê vir hom, rabbi, daar is nou iets baie belangrik wat jy nou vir ons moet leer. En dit wat jy nou vir ons moet leer is, hoe weet een mens, wanneer die dag aangebreek het? Dit is nogal sy kopkrappe, ne? Hy sê, nie, is baie makkelijk. Ach, hy sê, maar kom ons maak so, voordat ek vir julle die antwoord gee, sê, wat sê julle, weet die mens, die dag het aangebreek? Een nou sê, nee, as jy op jou loosie kyk en jy sien een sessie, die dag aangebreek. Die ander nou sê, nee, as jy die hond van die skaapkonus kyk, sê die rabbi, nou maar as die skaap ver is, en die hond nape, of die hond, die skaap nape en die hond ver is, hoe ga jy die twee onderskei? Hy sê, joh, dit is nou een moeilike een. Nou help jy nou vir ons, rabbi. Hy sê, wanneer ek en jy
naar iemand kan kijken en om herken, het die dag aangebreek. Wanneer ik naar iemand kijk en om herken, het die dag aangebreek. Nou, dat is een baie eenvoudige story, maar wat wou die Jode met hierdie story vertel? Nou kom Johannes en hy sê, in Johannes, hy sê, ons leef op een plek wat baie donker is. Hierdie wereld waarin ons leef, is donker. Nou, die Griekse woord daarvoor ek gaan het sommer nou so vir julle so sê, is mendes. Nou, David sal het nou nogals gaan opsoek, hy like nou nog. Beteken letterlik, om in die donker te wees. Hy sê, ons is in die donker. Maar die lig is die liefde wat ons skyn. Wat jy sien, hoekom moet ons mense herken? Moet ons dalk mense herken vir wie en wat hulle is? Of moet ons dalk mense herken om te besef dat ons mense nodig in ons lewens het om te kan leef? Nou sê, en dit is wat Johannes sê, hierdie prentjie van liefde, wat ek en jy uitleef, moet uitleef, in hierdie donker wereld, beteken, dat wanneer ek in liefde uitleef, ek lewe. Nou stap Jesus, een dag met sy disciples. En hy vertel vir hulle die story van Godse koninkryk en Godse wereld wat hier so met hier is. En terwyl hulle stap, nou kry nou hierdie prentjie, vang hierdie disciples iets. Nou hulle besef, maar Jesus is ernstig om te vertel oor 'n ander wereld. Nou dis, as daar een ander wereld is, is daar een president nodig en mense in posities. En hulle begin te beklei onder mekaar. Oor wie en wat die belangrikste in hierdie wereld van God sal wees. Nou, dit staan nou nie so in die Bybel nie. Maar gedink 'n bietjie. Hier kom Nathaniel, dit is nou nie Nathaniel wat die wors braai nie hoor. Hy was regtig 'n Bybelse Nathaniel. En Nathaniel sê, hoor jy ouwens, ek is die oudste. Nou kyk, dink 'n bietjie, ek sê nie, is in die Bybel, maar dink 'n bietjie, hoe moes hulle onder mekaar getwis het. Ek is die oudste. Dus het ek 'n paar grys hare, 'n paar myle geloop, so ek het meeste ondervinding. So ek dink, Jesus sal my in die posisie sit. Kom Johannes, nee ouwens, julle verstaan verkeerd. Ek is die disipel wat Jesus die meeste lief het. Ek is die ou wat my oor teen sy bors het. Ek dink, hy leef my een paar dinge om posisie te in te neem. Hier staan Petrus op, wacht ouwens. Weet julle wat? Dis ek. Jesus het vir my op 'n kool gesê, vir jou gee ek die sleutels van die koninkryk. So ek dink ek sal weet wat we gaan in die koninkryk van God aan. Dink hulle nie ook so nie. Sê Judas, wacht een bietjie ouwens. Ek dra die beursie. So ek weet hoe om het hierdie goeikies te werk van handel drijf en al hierdie dinge. Ek dink Jesus sal vir my. Ek dink is makkeliker om van die posisie af te bevorder tot president. Hier kom Jakobus. Hy sê, ouwens, sorry. Laat ek nou julle babbel vir sommer vir julle paas. Ek is bloedfamilie van Jesus. Hierdie besigheid bly in die familie. En so stry hulle onder mekaar en hulle wil toe gaan eet.
En soos wat hulle wil gaan eet, jy weet, daai tyd, moes jy jou voete was, nie jou hande nie, hulle het meegewaai jou voete, want jy sien hoe hulle geëet het, hulle het nie gesit by het stoel, by die tafel, met mes en vork, en so geëet, nee, hulle het gelê. Nou, so waar jy gelê het, het jy ander oog gelê, sy voete was hier na by jou, nou imagine jou, 'n plakkie voet, in 40 grade, wat lekker geplooi het, dink net die lekker reek wat daar soos, so natuurlik sal jy nou, eet as sy voet wil was, as plaas met sy hand. Maar nou, hoe dit werk, om voete te was, moes die laaste een in die rangorde, het die job gehad, om die voete te was. Maar onthou nou, nou net het ons beklei oor wie is die belangrikste. En eindelijk die laaste een wat het moet doen is die slaaf. Maar soos het hy ingekom het hulle rondom hulle gekyk en daar was nie een slaaf. Want ek dink hulle het die finansies so goed gehad om slawe aan te hou so van die tyd nie. Wat nou? Want het was ek wat die president wou gewees het. Dis ek wat in die posisie wou gewees het. Dis ek wat gedink het dat ek so belangrik is. Want jy sien, dit is waar ons leef in hierdie duister wêreld. Hierdie duister wêreld leef vir ons. Jy is nommer 1. Jy is belangrik. So jy fight vir jouself. Jy maak dat jy, al moet jy op mense trap, dat jy bo sal uitkom, want het gaan nie oor my medemens, het maak jy saak of jy hom herken of nie, of vir wie wat hy is, want weet julle hoe baie mense is daar wat in behoefte is, maar ons sien nie mense raak met behoefte nie, ons sien nie mense raak met nood nie, want ek is meer gepla oor, dat ek bo in die leer sal kom, al moet ek op die persoon wat in behoefte is, op die kop trap, sodat ek bo sal uitkom. En hier sit hulle, met daar die gevoelens in hulle hart. En terwyl hulle nou nog vir mekaar siekie so rondkyk, jy weet, wie is die ou wat nou die voete gaan was, en natuurlijk, ja, jy gesien die grond en al die goed daar tussen die tone, wie gaan het was? Stap Jesus in, as die slaaf, en kom was hulle voete. Hulle besef toe, waaroor dit gaan. En Peter sê vir hom, Here, maar wacht een bietjie, wees jy maar die president, het is ok, ek verstaan, wees jy maar die president. En Jesus sê vir hom, verstaan mooi, waaroor dit gaan. Dit gaan oor, dat jy, jy weet, weet wat sê hulle, om die grootste mens in vandagse wêreld te wil wees, die grootste mens te wil wees, met die meeste seën wat God vir jou wil gee, moet jy die minste wees. En Jesus kom en hy sê, Peter sê, mama ek verstaan, daarom was nie net my voete nie, maar was my hande, was my gesig. En Jesus sê, soveel soos wat julle dit vir die mense doen, op een kol gaan hy verder in die gesprek, soveel soos wat jy vir die geringste doen, so as jy in die gevangenis toe gaan, as jy vir mense kleren gee, sien my daarin, want jy sien, waarom gaan dit? En ek het bietjie gaan dink oor hierdie saak, van, wat beteken dit, om te sê, ek het my naaste lief? Wat beteken dit? Om te sê, ek het werklik lief. Om te sê, dat die liefde van God, soos wat God sy liefde in my ingestort het, dit uit te leef. Dis wat Jesus sê. Dis nie die groot goed, wat tel nie. Baie dankie vir die demonstrasie, David, terwyl ek daar agter gestaan het. Terwyl jy gesing het,
Maar ja, ek dink sy het so stoelkie dingetjie wat sy haar voete opsit. Het hy gekom en het onder haar voete. Klein dingetjie, Jesus sê, dis nie die groot goed wat tel nie. Maar die klein dingetjie, hy klein dingetjie wat ek vir iemand kan doen. Want jy sien, allemaal van ons, sê, Mariska, jy mag nie nou lach, ek weet wat jy dink. Maar allemaal van ons, het een manier wat ons moet gaan, om iemand sy voete te gaan was. Jy weet, dit is nie die groot goed. Jy weet, dat as mens in 'n verhouding gaan, soos die huwelik, is dit nie die groot goed wat mense soek nie. Hulle soek nie die groot, massiewe dinge wat jy vir hulle kan bring nie. Maar die klein dingetjies, om net jou hand op hom of haar te sit en te sê, hoi man, ek is lief vir jou. Jy is ok. Al betekent dit om met liefde in 'n garage te bly. Maar ons dink om iemand te beïntrek, om werklik waar iemand in ons lewens toe te laat, is om groot goed te doen. Maar dit is die klein woordjies, mense, wat die wêreld laat draai. Dit is die klein goedjies wat iemand kan maak of iemand kan breek. Maar dit was die klein dingetjie om 'n skottel water te vat en voete te was. Want dit is die slaaf wat voete gewas het. Wat allemaal gedink het, joh, wat die koning van die konings geword het, deur dat hy gehoorsaam was, onselfsigtig, gehoorsaam was, om soos 'n skaap tot die slagpale te gelei te word, en te sterf. Soos wat die Bybel daar sê daar so, die ergste dood wat jy in daai tyd kan dink, te sterf, sodat ek en jy, kan leef, en dan op die kruis te hang, en te sê, Here, vergeef hulle, want hulle weet nie, wat hulle doen nie. Kan jy, en ek gaan nou nog een lekker spin nou in die wiele gooi, die Bybel sê dan, Matteus 22, jy moet jou naaste, so lief hê, soos jouself. Maar hier is twee probleme. In die eerste punt, ek het nie my naaste lief nie. Ek het nie myself lief nie. En omdat ek my nie myself lief het nie, want hoekom nie? Want ek meet nie my standaarde aan Christus nie, ek meet my standaarde wat die wêreld vir my bied. Want die wêreld sê vir my, die donkerte, en ek weet nie, hoe kan jy in die donkerte aan jouself kykie? Het jy al ooit gedink aan? Die wêreld sê, lyk so, en ons dink, wow, as ek so lyk met sieke six-pack en muscles en met die haarstyle wat lyk so, en ek die air freshener in my mond spuit met dit, en dan is ek die man, dan is ek die vrou. Dit wat ons doen, mense. Nou sê hy, Bybel, moet nie jou standaard meet, want dit nie, want jy gaan nie jouself kan lief hê nie, want al hoe jy jouself gaan lief kan hê, en kan ken as jy kan self lief hê met die liefde van Christus wat in jou uitgestort is. En daarmee saam, as jy dan geleer het om jouself die liefde kan hê, kan jy iemand anders se lief hê, want dat is het onselfsugtige liefde. En dit is wat Jesus gedoen het. En dis hoe kom die voete was, nie vir hom probleem is. En dan gaan hy verder met die gesprek. Hy sê, want wanneer jy dit aan die geringste mense doen,
Welgelukzalig is jij. Nou wat betekent welgelukzalig? Welgelukzalig betekent, nee, je kan me daar niet amplified verduidelijken, het baie mooi. Betekent niet dat je gered wordt, nie. Maar betekent dat jij amplified je een joyous modus. Jij is gelukkig. Jij is zo gelukkig als jij iets voor iemand anders te doen. Want dit is waar die liefde van God produceert, dank je. En dit is wat voor mij en voor jou moet drijf terwijl ons hier is. Want wanneer ons hier die liefde het, en wanneer ons dan naar mensen kijken, gaan ons hulle herken, ons gaan hulle behoeftes herken, ons gaan hulle zien vir wie en wat hulle is, en ons gaan beginnen van hulle uit te reik, nee, uit te reik uit selfsugtige belangen, om myself te verryk, en my beter te laat voel, en my beter te laat lyk nie, maar ek sal beginnen uit te reik, om vir die liefde van Christus vir hulle te demonstreer, en in hulle harte te kan uitstoot, deur die dade wat ek doen, die klein dingetjies wat ek vir hulle gee en doen. En dan gaan ek beginnen leer om te leef. En dit is my project vir vandag. Kom ons dan so en bid ons saam. Heere, baie dankie dat ons vanmorgen Godse liefde in ons midden kan ervaar. Dat ons kan leer om te sê, Heere, dat ek sal lief hê, soos wat U lief het. Heere, dat ons mekaar sal herken in hulle behoeftes, in hulle tekortkominge. Dat ons vir mekaar sal uitreik, hier as 'n gemeente, maar in ons verhoudings, daar by die huis, in ons huwelike, in ons by ons kinders, maar dat ons ook sal uitreik met hierdie liefde na die wêreld toe. Dat mense Christus sal beleef. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.